Dit is heerlik om vandag weer saam met julle te wees. Ek hoop julle het al lekker saam begin gesels oor alles wat die afgelope week met julle gebeur het. En ek glo dat julle reeds gebid het, en as julle dit nie gedoen het nie, kom ons bid nou sommer gou saam. Here, baie dankie dat ons so kan saam wees en dat ons kan weet U het ons by die hand gevat in die week wat verby is. Dit is so goed om mekaar weer te kan sien en dat ons by mekaar kan inhak en net weer kan rustig wees. En ek wil vir U vra dat U ons saam wees vanaand sal seën of vandag sal seën en dat ons alle eer aan U sal gee. Ek bid dit in Jesus se naam. Amen. In Oosterlig was kleingroepe nog altyd belangrik. Of dit nou in wyke was en of dit byeenkomste was waar ons by mekaar gekom het of in selgroepe. Julle sal onthou in die ou dae het ons van wyke gepraat en ons het gepraat van selgroepe. En vandag praat ons oor kleingroepe. Die feit is dat ons nog altyd probeer het om in kleiner groepe by mekaar te kom en kleiner groepe by mekaar te bring. En ek wil vir julle met iets bietjie oor gesels oor hierdie klein groepe. Hoeveel mense dink julle behoort vandag al in klein groepe of in groepe te gewees het? As jy dink die gemeente is 50 jaar oud, nee, binnekort, dan is dit vir my belangrik dat jy wil toch graag vir jouself 'n einddoel daar stel. So praat met mekaar as jy dink aan al die pogings wat aangewend was om groepe en goeders by mekaar te bring. Hoeveel klein groepe behoort daar toe hierdie tyd in Oosterlig te gewees het? Nou oor een ding is ek seker. Ons kon al baie meer klein groepe gehad het, of as 'n mens dit anders wil stel, ek glo dat daar baie meer klein groepe in Oosterlig moes gewees het. Daarom bespreek die volgende stelling. Dis altyd iets of iemand anders of omstandighede se skuld dat ek nie iets doen of iets nie doen nie. Ek wil jy moet mooi verstaan wat ek wil sê. Ek het nou 'n stelling gemaak oor die feit dat daar al baie klein groepe in die gemeente moes gewees het. Nou wil ek vir jou hê, jy moet gesels oor die redes wat jy kon hê, of dit omstandighede was, of dat iemand anders se skuld was, dat daar so nog nie genoeg nie, want ek wil nie sê ons het te min klein groepe nie, want dan is dit nie waar nie. Ons is so bly oor elke klein groep in die gemeente. Maar ek wil hê julle moet in my kop kom en ek wil in julle koppe kom. Want het is so dat ons altyd iemand anders skuld gee, of omstandighede skuld gee dat iets nie gebeur nie. So dis my gedagte daaroor. Dan moes altyd hierdie tyd baie meer klein groepe gewees het, sê ek. Nou wat dink jy is die rede of die omstandighede dat dit nog nie so is nie? Praat 'n bietjie met mekaar daaroor. Ons gaan vandag oor iets gesels wat ek dink almal nie heeltemal reg verstaan nie. En dit is die begrippe aanspreeklikheid en verantwoordelikheid. Nou die oomblik as ek met my kollegas oor dit begin praat, dan sê hulle, daar gaan Niels alweer. Maar ek dink dit is iets wat ons nie lekker ons gedagtes omsit as ons praat oor aanspreeklik en verantwoordelik. En ek wil sommer so 'n bietjie stout wees as hier in die begin vir jou vra, gesels met mekaar oor, wat dink jy is die verskil tussen aanspreeklikheid en verantwoordelikheid, en dan wil ek graag vandag bietjie daaroor gesels. So die ding waaroor ek vandag met julle wil gesels is accountability of responsibility. Accountability refers to what happens after something has happened and relates to the consequences of someone's actions. Luister mooi wat dit vir ons sê. Dan responsibility is the duty to perform tasks and duties. Nou,
As jy na die woorde luister, dan hoop ek jy hoor al klaar die verskil. Die ding wat ek wil onderstreep, is dat aanspreeklikheid kan nie gedelegeer word nie. The buck stops with you. Daarom as ons na die Bybel gaan kyk oor hierdie twee begrippe, of eintlik die belangrikste begrip, die begrip van aanspreeklikheid, is dit die ding wat ek vandag by julle wil kom neersit. Want aanspreeklikheid is daardie ding wat ek baie keer dink ek kan delegeer. Ek kan dit wegvat van my af. Dis iemand anders se rede of iemand anders se skuld dat ek nie doen wat ek moet doen nie. So kom ons kyk wat leer die Bybel. En ek gaan die volgende tekste dan met jou begin deurpraat. Jesegiel 18 vers 20 en Matteus 12 vers 36 en 37. Kom ons begin by die Jesegiel teks. En as ek gaan dit lees en dan hierdie twee tekste wil ek hê met julle so 'n bietjie met mekaar praat na die tyd. So soek dit op ook in julle Bybels dat julle dit het en dat julle daarvan af met mekaar gesels. En as julle dalk miskien ander vertalings ook nog het, nog beter. Julle kan na 'n Engelse vertaling kyk of Afrikaanse 83 vertaling. Nou een van die Bybels wat vandag baie gebruik word is die 2020 vertaling. En vergelyk dit 'n bietjie met mekaar, want dit is beter om daai vergelykings te vat. So ek lees uit die 83 vertaling. Elke mens wat sondig sal sterf. Die seun sal nie boete doen vir die sonde van sy vader nie. En die vader sal nie boete doen vir die sonde van sy seun nie. Die regverdiges sal vir hulle eie geregtigheid lewe en die goddeloses sal vir hulle eie goddeloosheid sterf. Gaan kyk ons na wat Matteus vir ons skryf in Matteus 12 vers 36 en 37, dan staan daar: Dit sê ek vir julle, van elke ligsinnige woord wat die mens sê, sal hulle rekenskap moet gee op die oordeelsdag. Op grond van jou eie woorde sal jy vrygespreek of veroordeel word. Vat hierdie twee tekste, praat so 'n bietjie met mekaar en dan kyk julle waar julle uitkom en of julle iets van hierdie aanspreeklikheid begin agterkom wat jy nie kan delegeer nie. Nou die volgende 3 tekste wat ek graag met jou wil praat is Romeine 14 vers 12, 1 Korintiërs 12 vers 25 tot 27 en ook 2 Korintiërs 5 vers 10. Kom ons lees dit gou saam. Romeine 14 vers 12 sê: Elkeen van ons sal dus oor homself aan God rekenskap moet gee. 2 Korintiërs 5 vers 10. Ons moet immers almal voor die regterstoel van Christus verskyn, sodat elkeen kan ontvang volgens wat hy tydens sy aardse lewe gedoen het, of dit goed is of kwaad. En dan 1 Korintiërs 12 vers 26 tot 27, as een lid ly, ly al die lede saam. En as een lid geëer word, is al die lede saam bly. Julle is dus die liggaam van Christus en afsonderlik is elkeen 'n lid daarvan. Nou ek wil hê julle moet daaroor praat en ek hoop julle gaan lekker daaroor gesels, maar wat vir my hier belangrik is wat jy moet hoor, is dat as jy dink in terme van jou eie lewe, dan moet jy verstaan dat ek kan nie rekenskap gee oor dit wat in 'n ander persoon se lewe verkeerd is nie. Daardie keuse om reg te doen is 'n keuse wat God vir my gee en vir jou gee. En dis wat ons moet hoor. Daarom, as ek oor iemand anders se lewe begin beoordeel of oordeel, dan is ek eintlik uit lyn uit. Want ek sal geoordeel word op grond van wat ek doen, en hier kom dit nou. Ek is deel van die liggaam van Christus. En as ons kyk wat Paulus in 1 Korintiërs 12 leer, dan is dit 'n verskriklike belangrike ding om te verstaan, dat elke ledemaat of orgaan moet doen dit waarvoor hy geskape is. Of
moet doen vir die rede waarom hy binne in die liggaam is. Daarom kan die hand nie doen wat hy wil, of die vingers doen wat hy wil, of die bene doen wat hy wil, of die longe doen wat hy wil, of die hart doen wat hy wil, of die verstand doen wat hy wil nie. Want saam funksioneer die liggaam as 'n eenheid. Nou wat ek moet hoor, die Bybel sê dit oor en oor, is dat dit wat jy uit die hand van God as 'n gawe kry, moet aangewend word tot die beswil van al die mense wat rondom jou is. So as jy jou dus onttrek, dan is daardie ledemaat weg. En dan is die liggaam eintlik gebreklik. En daarom dink ek is dit so belangrik dat ons verstaan dat ek is aanspreeklik vir dit wat die Here God aan my kom toevertrou het. Dit moet ek na die tafel toe bring in die gemeente. Dit moet ek tafel toe bring in die klein groep. Dit moet ek tafel toe bring wanneer die geloofsgemeenskap by mekaar kom en ons saam die Here se naam groot maak en eer. Die oomblik as een lid dus homself onttrek, dan leer die Bybel, dan lei die hele liggaam daaronder. En dit is waaroor die gebed in my hart so groot is dat mense betrokke sal raak op een of ander manier in hierdie liggaam van Christus. Want waar jy ook al beweeg, daar funksioneer jy as 'n liggaam. En daarom, die oomblik as ek onttrek, dan lei die hele liggaam daaronder. En as jy nou byvoorbeeld dink in terme van 'n Sondagoggend of 'n Sondag-aand byeenkoms by die kerk, en die kerk sit vol, en ons sing saam, en ons loof die Here, en ons prys sy naam, dan jubel die hele liggaam saam. As jy egter onttrek en daar by die huis sit, en besig is om jou gras te sny, of 'n boom te snoei, of wat ook al, dan ontneem jy jou teenwoordigheid as deel van die liggaam. En daarom is daar so 'n groot wens in my hart, dat ons meer en meer betrokke sal raak by hierdie klein groepe wat ons kom stig het in Oosterlig, sodat waar jy ook al beweeg, jy kan deel wees van hierdie liggaam. En daarom as die klein groepe op 'n stadium 'n byeenkoms het waar hulle by mekaar kom, is dit belangrik dat jy as lid van daai klein groep gaan saamkom. Want dit is waar die liggaam van die Here groter en meer funksioneel word in die wêreld waarin dit is. En wat ek wil hê wat jy vandag moet hoor, jou aanspreeklikheid kan nie gedelegeer word nie. Kom ek stel dit anders. Jy kan nie jou man of jou vrou na 'n byeenkoms toe stuur en sê, ek word daar verteenwoordig nie. Jou afwesigheid beteken die hele liggaam lei. En dit is wat die samekoms van gelowiges in die Nuwe Testament vir ons kom leer het. As jy die Handelinge boek lees, dan sien jy hoe hulle by mekaar gekom het, saam geëet het, saam gebid het, saam gesing het, saam gelei het. En dit is wat ek so graag wil sien, wat in die kerk van die Here moet gebeur. Nou hier in Oosterlig is ons aanspreeklik vir wat by Oosterlig gebeur. En jy is deel daarvan, en ek is deel daarvan. Mag die Heilige Gees vir ons die insig kom gee, om dit te verstaan. Lees gou weer deur daai 5 skrifgedeeltes wat ek vir julle gegee het. Praat nog so 'n bietjie met mekaar saam, en dan sluit julle saam af in gebed. En mag julle 'n fantastiese samekoms vanaand hê, en mag julle die naam van die Here eer en groot maak, waar jy beweeg elke dag van jou lewe. Ek groet jou in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Tot ons mekaar weer sien. Totsiens.